Goeiedag liewe luisteraars, ek groet u weer eens vanmôre in die lieflike naam van ons Here Jesus. En soos wat almal van u behoort te weet, is Hemelvaart op hande. Ons herdenk donderdag, eerskomend herdenk ons die Hemelvaart van die Here Jesus. En ek het regtig die Here vertrou om vir my baie duidelik te lei, vir my te wys waaroor moet ek dan nou die Sondag voor Hemelvaart met u praat. En die Here het my kosbaar gelei om vanmôre 'n bietjie met u te praat oor daardie laaste 40 dae van Jesus se, kan ons nou maar sê, van sy lewe op aarde. Sy bediening was eintlik verby, maar ook nie verby nie. Maar ek wil 'n bietjie met u praat oor, dit is baie interessant, dit is kosbaar. Ek het dit regtig in diepte gaan bestudeer en daar is soveel om te sê. En ek het soveel seën ontvang, en daarom kan ek ook dink dat elkeen wat hierna luister, seën sal ontvang. As jy seën ontvang het, soos altyd wil ek vra, stuur dit aan na iemand anders wat nodig het om ook hierdie boodskap te hoor, want dit is regtig iets waaroor nie almal praat nie. Dis maar die Here wat my so gelei het. Ek wil nou nie sê dat ek besonders is om hieroor te praat nie. Die Here het my so gelei deur sy Gees. En dit was vir my ook interessant, daarom deel ek dit graag vanmôre met u. Ek lees vir u 'n kort gedeelte, 5 verse, aan Handelinge 1, vanaf vers 1 tot 5. En daar staan geskryf, onthou, Lukas het die boek Handelinge geskryf, Handelinge van die Heilige Gees, en ek lees vir u die eerste 5 verse. Daar staan geskryf, die eerste verhaal, Theophilus, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is. Nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees bevele gegee het, aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. Baie kosbaar, kom ons bid net saam. Ons wonderlike en kosbare Vader, ons wil vir u dankie sê vir die woord wat u vir ons gegee het. En ook dit wat Lukas vir ons opgeteken het en die evangelieskrywers vir ons opgeteken het oor Jesus se lewe en sy bediening op aarde. En ons is baie deeglik bewus daarvan dat Jesus na sy opstanding uit die dood, toe hy die graf oorwin het en die dood oorwin het, vir 40 dae nog op aarde was voor sy hemelvaart. En ons hoor so min dat mense spesifiek daaroor praat, en dit het my geweldig geïnteresseer om 'n studie daarvan te gaan maak. Wat het Jezus in daardie 40 dae, en na sy opstanding uit die dood, voor sy hemelvaart, wat het hy alles gedoen? Met wie het hy oral kontak gemaak en aanraking gekom? En ons wil regtig vanmôre vra dat hy ons op 'n kosbare manier self sal leer, en dat ons maar net sal besef, u woord is so kosbaar, so vol lering en vol geestelike lesse. En ons bid dat u ook vir ons vanmôre deur hierdie woord aan ons harte sal kom aanraak en sal verryk, in Jesus se naam. Amen. En vriende, ek gaan net weer die eerste 3 verse vir u voorhou, vir u lees, wat ons vanmôre saam gelees het in Handelinge 1, vers 1 tot 3. En daar skryf Lukas natuurlik, hy sê, die eerste verhaal, Theophilus, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is. Opgeneem is verwys na sy hemelvaart. Nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, is nou die 11 wat nog oor was, 11 disippels,
wat nog oor was, deur die Heilige Gees bevele gegee het, aan wie hy ook, na sy lyde, hom lewend vertoon het, deur baie kentekens. Hy het vir hulle die littekens aan sy hande, en sy voete en in sy sy gewys, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het, en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. 40 dae na sy opstanding uit die dood, tot en met sy hemelvaart. Ons praat vanmôre daaroor. Ek praat met u oor die tema, Jesus se laaste 40 dae op aarde. Nou vriende, dit is en bly vir my wonderlik, hoe die Here my elke keer lei met 'n nuwe boodskap, en hoe hy vir my elke keer 'n spesiale boodskap vir 'n spesiale geleentheid gee, soos hierdie boodskap wat ek ook beskou as 'n spesiale boodskap. Ek gaan DV komende Woensdag gaan ek klaarmaak met 'n reeks kort boodskappe waar ons 'n bietjie meer breedvoerig gepraat het oor dit wat Jesus op sy lydensweg deurgemaak het, omdat ons nou tyd gehad het van Jesus se opstanding tot sy hemelvaart. Nou, die fokus het geval op die spot en die vernedering, die klappe en die vuishoue wat Jesus moes ontvang. Hoe hy met groot minagting in sy gesig gespoeg is. Hoe hulle sy hare en sy baard uitgepluk het. Die hand en die voetboeie met swaar kettinge, soos die van 'n krimineel, wat hy in sy swakheid en in sy moeite moes saamsleep, want sy liggaam was geskend, sy liggaam was gebreek, kan ons amper sê. Die doringkroon op sy hoof en 'n purperkleed om sy skouers, om met sy koningskap die spot te dryf. Die wrede wyse, hoe hy gegeesel is, dat sy liggaam oopgekloof was, sodat sy ingewande sigbaar was, en sy hartklop onder sy vel gesien kon word. 'n bebloede liggaam, met wrede spykers, wat sy hande en voete deurboor het aan daardie kruishout. Die beste beskrywing daarvan vind ons in die boek van Jesaja, waar hy dit so tragies en ontstellend vir ons uitbeeld. In Jesaja 53 vers 2 en 3 staan daar geskryf, hy het geen gestalte of heerlikheid gehad, dat ons hom sou aansien nie, en geen voorkoms, dat ons hom sou begeer nie. Hy was verag, en deur mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankhede, ja, soos een vir wie mense sy gelaat verberg. Hy was verag, en ons het hom nie geag nie. Mense het hulle gesig weggedraai, hulle kon nie na Jesus kyk nie. Sy liggaam was geskend. Ander het hulle gesig in hulle hand toegemaak om net nie te sien hoe erg hy gelyk het nie. Vir my het dit behoorlik gevoel of ek hierdie kruisweg in my voorbereiding saam met Jesus gestap het, vanaf die tuin van Getsemane tot by die kruis op Golgotha. Ek was daar met sy wrede geesteling waar tydens sy liggaam oopgekloof en geskend is, dat mense hom nie kon aanskou nie. Ek was daar toe hulle daar die wrede spykers deur sy hande en sy voete geslaan het. Ek was daar by die kruis saam met Jesus. Daar in die kruis het hy die bittere pyn in sy liggaam gedra vir die sonde van 'n verlore mensdom, vir sondaars soos ek en jy. Aan 'n sondaar wat hom genade gevra het daar aan die kruis, het hy die ewige lewe geskenk. Spotters en wrede mishandelaars het hy vrygespreek met die woorde, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Lukas 23 vers 34. Vir 3 ure het hy in duisternis gehang, van 12 uur en omtrent
die 9de uur, soos wat dit vir ons beskryf word, dit is 3 die namiddag, het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? Matteus 27 vers 46. Daarop het Jesus weer met 'n groot stem geroep en die Gees gegee, volgens Matteus 27 vers 50. Hy is daar dieselfde dag, voor 6 namiddag, in die graf neergelê, en na 3 dae het Jesus die dood oorwin. Kosbaar, na 3 dae oorwin hy die dood en het hy opgestaan uit die graf en kon die graf hom nie meer terughou nie. 40 dae later het Jesus opgevaar op die wolke en teruggekeer na sy Vader om weer te sit aan die regterhand van sy Vader op die goddelike troon van sy Vader, vanwaar hy weer sal kom om te oordeel die lewende en die dode, soos ons geloofsbelijdenis ons leer. Maar vanoggend gaan ons baie kortliks fokus op Jesus se laaste 40 dae op aarde voor sy hemelvaart, wat ons komende donderdag herdenk. Hoeveel weet ons en hoeveel verstaan ons regtig van Jesus se laaste 40 dae hier op aarde en voor sy hemelvaart? As ek u moet vra, vertel vir my, wat weet u van Jesus se laaste 40 dae hier op aarde voor sy hemelvaart? Wonder hoeveel sal vir my veel kan vertel. Eerstens sien ons, Jesus het kort na sy opstanding aan verskeie mense verskyn wat naby hom was. Ek wil nie so seer fokus op die persone aan wie Jesus verskyn het na sy opstanding uit die dood nie, maar ek wil meer fokus op wat die gevolge of wat die uitwerking van Jesus verskyning op hierdie mense se lewens gehad het en natuurlik ook op ons lewens het, want dit het definitief ook gevolge op ons wat nou leef se lewe. Die Here Jesus het volgens die evangelies heel eerste aan 'n paar vrouens verskyn nadat hy by die leë graf aangekom het en inderhaas op pad was om die nuus met Jesus se disippels te gaan deel. Daardie vrouens het heel eerstens die leë graf ontdek en toe gehardloop om vir die disippels te gaan vertel dat die graf leeg is. Dit was vroeg die oggend, nog voordat die son heeltemal uit was, op die eerste dag van die week, dit wil sê op Sondag. Dit was vermoedelik Maria, die vrou van Klopas, Maria Magdalena, vir wie Jesus van 7 duiwels bevry het, Salome, die vrou van Zebedeus, en Johanna, die vrou van Chuza. Maria Magdalena het vooruit gehardloop. Sy was baie haastig om by die disippels te kom en hulle mee te deel dat Jesus se graf leeg is en dat hy nie daar is nie. Later het sy persoonlik self alleen met Jesus in aanraking gekom. Maar die ander 3 vrouens wat 'n bietjie agter Maria Magdalena was, het nog terwyl hulle daar in die tuin waar die graf was, onverwags in Jesus vasgeloop. Hulle het hom dadelik herken en ontstelp van vreugde, het hulle voor hom neergeval, sy voete aangeraak en hom aanbid. Dis soos die skrif dit vir ons beskryf. Dit was 'n erkenning dat hy bonatuurlik en goddelik was. Hulle val aan sy voete neer, hulle raak sy voete aan of hou sy voete vas en hulle aanbid hom. Anders genoeg het Jesus van Maria Magdalena gevra om hom nie aan te raak nie, want dis hoe dit vir ons beskryf staan in Johannes 20 vers 17. Daar staan geskryf, dis Jesus se woorde aan Maria Magdalena: raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar gaan na my broeders. Hoor hoe beskryf hy
disippels, gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader en my God en julle God. Dis die opdrag wat die Here Jesus vir Maria Magdalena gegee het. Petrus was die eerste van die disippels wat Jesus gesien het na sy opstanding. In Lukas 24 vers 34 staan daar geskryf, die Here het waarlik opgestaan en aan Simon verskyn. Dis die woorde van Simon en dis die woorde wat ons baie keer gebruik of meestal gebruik wanneer ons die hemelvaart van Jesus herdenk of wanneer ons sy opstanding herdenk, dan sê ons Jesus het opgestaan, hy het waarlik opgestaan, want Simon Petrus het dit gesê. Daarna het Jesus aan die 2 Emmausgangers verskyn op die pad na die dorpie Emmaus. Later het hy aan die disippels verskyn terwyl hulle in die boefvertrek was, waar hulle die laaste Pasga met Jesus geniet het. Thomas was die enigste disipel wat nie daar was nie, maar toe hulle dit later aan hom vertel het, dat Jesus aan hulle verskyn het, wou hy dit nie glo nie. Daarom word hy genoem die ongelowige Thomas. 8 dae later, toe al die 11 disippels weer in daardie boefvertrek agter geslote deure was, want hulle was bang vir hulle vyande, het Jesus skielik aan hulle verskyn en hulle uit hulle gegroet met hierdie woorde, vrede vir julle. En dan lees ons in Johannes 20 vers 27 en 28, daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande, en bring jou hand en steek dit in my sy, en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. En Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. So erken hy Jesus, toe hy self daardie letsels in sy hand sien en voel, en daardie letsel in sy sy met sy hand daar indruk, en ervaar dat dit Jesus was. Toe sê hy, my Here en my God, 'n erkenning aan Jesus. Maar vriende, die feit dat Jesus aan hulle verskyn het, het gedien as bevestiging dat sy woord waar en betroubaar was. Jesus het hulle al hierdie dinge geleer van homself, van sy kruisiging, sy opstanding en sy hemelvaart. Dit het nie net bevestig dat sy woord, wat hy tydens sy aardse bediening verkondig het, waar was nie, maar dit was ook 'n groot nalatenskap vir almal wat in die geloof lewe. Vir ons wat in die geloof lewe. Ons het Jesus nie gesien nie. Ons het sy kruisiging nie bygewoon nie. Ons het dit dalk in die gees bygewoon, maar nie letterlik nie. Jesus het sy kruisiging voorspel. In Matteus 20 vers 17 tot 19 staan daar geskryf, en toe Jesus opgaan na Jerusalem, het hy die 12 disippels op die pad alleen geneem en vir hulle gesê, kyk, ons gaan op na Jerusalem, en die seun van die mens sal oorgelewer word aan die owerpriesters en die skrifgeleerdes, en hulle sal hom tot die dood veroordeel, en hom oorlewer aan die heidene, om hom te bespot en te gesel en te kruisig, en op die 3de dag sal hy opstaan. So duidelik het Jesus sy kruisigingsverhaal aan hulle voorspel, en dit het presies so waar geword. Hy het sy opstanding voorspel. Hy het sy opstanding voorspel soos ons dit nou lees in die woord van die Here. Ons lees in Matteus 20 vers 19, en op die 3de dag sal hy opstaan. Ons het dit nou net gelees. Op die 3de dag sal hy opstaan. Hy sy hemelvaart voorspel. Johannes 3 vers 13, en niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, naamlik die seun van die mens wat in die hemel is. Ook Johannes 16 vers 28, waar Jesus sê, ek het van die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom, weer verlaat ek die wêreld
en gaan na my Vader. Duidelik het hy sy hemelvaart voorspel. En dan het hy ook sy tweede koms, of sy wederkoms het hy voorspel. Waar wil ons dit beter vind as Johannes 14 vers 1 tot 3? Ek hoor dat 'n prediker dit heeltemal verdraai en sê, ons kan dit nie letterlik opvat nie, want Jesus kan nie die hele tyd vir ons woning voorberei in die hemel nie. Maar vriende, ons moet. Dis presies wat hier staan. Jesus sê in Johannes 14 vers 1 tot 3, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Nou sê, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer, en sal julle na my toe neem. Daar kan net sowel gestaan het, sal julle kom haal, om ook te wees waar ek is, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Nou vriende, die feit dat Jesus aan hulle verskyn het, is baie duidelik. Dit het gedien as versterking van almal se geloof. Toe hy aan hulle verskyn het, het hy hulle geloof daardeur versterk. Want hulle was baie onseker. Jesus het dit voorspel, maar het dit werklik so gebeur? Dink maar net, watter blydskap en vreugde daar by daardie 4 vrouens was, toe hulle Jesus gesien het. 'n onbeskryflike blydskap en vreugde. Hulle het aan sy voete geval, en hulle het hom aanbid, terwyl hulle sy voete vasgehou het, soos ons nou net gelees het. Maria Magdalena het Jesus eers herken, toe hy vir haar gesê het, Maria, want sy het hom aan sy stem herken. Sy het hom nie verwag daar nie, en daarom was sy geskok toe sy hom sien, maar toe hy sê Maria, toe weet sy dis Jesus op die manier wat hy gesê het. Oorstelp van blydskap, slaan Maria arms om Jesus, om hom vas te hou, alhoewel hy vir haar gesê het, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar gaan na my broeders, en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader, en julle Vader, en my God en julle God, Johannes 20 vers 17, ons het dit net nou ook gelees. Maar vriende, haar instinktiewe behoefte was om Jesus te omhels met blydskap en liefde, want sy het hom lief gehad. Hy het haar bevry van 7 duiwels, en daarom het sy hom verskriklik lief gehad. Jesus het aan haar vrede en blydskap gegee. Die Emmausgangers het aanvanklik hulle ontsteltenis oor die gebeure van Jesus se kruisiging met hom gedeel, en omdat hulle gesluier was, om hom te herken, het hulle nie geweet dat dit met Jesus was, wat hulle hierdie dinge gedeel het nie. Hulle het teenoor hom getuig, dat hulle so gehoop het, dat hierdie Jesus, die Nasarener, wat deur die owerste van die Jode oorgelewer en gekruisig is, Israel sou verlos uit die hand van hulle vyande. Dit was hulle begeerte. Sou hy nie ons verlosser wees nie? Hy was, maar die Jode het hom nie aanvaar nie. Maar nou was dit al 3 dae later, nadat hy in die graf neergelê is. En daarom is hulle hoop dus verydel oor hierdie man, wat hulle as hulle redder en hulle Messias gesien het, en beskou het. En na 3 dae weet hulle nie, of hy opgestaan het nie. Maar omdat hulle nie die skrifte geken het nie, kon Jesus dit aan hulle uitlê, en het hy terwyl hulle daar op die pad na Emmaus, die dorpie Emmaus gestap het, het hy vir hulle die skrifte verklaar. Hierdie merkwaardige verklaring van die profeseë het hulle aandag so geboei, dat hulle daardie dag gevoel het asof dit die kortste is wat hulle nog ooit hierdie pad bewandel het, van daar van Jerusalem af tot by daardie dorpie Emmaus. Hulle nooi hom saam om saam met hulle aan tafel te gaan. Hulle nooi hom in hulle huis in. En daar aan tafel, aan die etenstafel, neem Jesus die brood,
doen 'n dankgebed, breek dit en gee dit aan hulle, net soos hy gedoen het met die laaste avondmaal saam met sy disippels. Hy breek dit aan daardie Emmausgangers en hulle gesinne. En hy bid oor daardie brood, soos hy oor die nagmaal gebid het. Terwyl hy die brood gebreek het, het hulle oë oopgegaan, sodat hulle hom herken het. Vir die eerste keer besef hulle, dis Jesus wat die hele tyd saam met hulle gewandel het. Maar op daardie selfde oomblik het hy uit hulle gesig verdwyn. Skielik het Jesus verdwyn. Skielik was hy nie meer daar nie. En hulle sê vir mekaar, was ons hart nie brandend in ons, toe hy met ons op die pad gepraat en vir ons die skrifte uitgelê het nie. Lukas 24 vers 32. Hulle het so 'n goddelike ervaring gehad, toe Jesus saam met hulle gewandel het en die skrifte vir hulle uitgelê het, dit het in hulle hart gebrand soos vuur. Dit was vir hulle so 'n werklikheid. Dit was vir hulle so spesiaal. Dieselfde met die ongelowige Thomas, toe hy self sy vinger in die wonde van Jesus se hande kon steek. Soos wat ons gelees het in Johannes 20 vers 27 en 28. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy. En moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. En Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. Hy erken Jesus daardie oomblik as sy Here en sy God, as sy verlosser, as sy koning. Ook hierdie verskyning van Jesus aan Petrus het ongetwyfeld die draaipunt in sy bediening gebring, toe hy daar met Jesus in die tuin van Getsemane ontmoet het. O vriende, dis die blywende ervaring in daardie mense se lewe. Maar daarom moet almal van ons ook kan getuig dat daar so 'n dag of 'n oomblik in ons lewe was waar ons met Jesus persoonlik ontmoet het. Dis belangrik dat ons kan getuig, ons het met Jesus persoonlik ontmoet. Romeine 4 vers 24 en 25 sê, maar ook om ons ontwil, aan wie dit toegereken sal word, ons wat glo in hom wat Jesus ons Here uit die dode opgewek het, wat oorgelewer is ter wille van ons misdade en opgewek is ter wille van ons regverdigmaking. Geloof om dit alles te glo, terwyl dit net vir ons opgeteken is. Ons het dit nie werklik gesien nie, maar ons weet wat hy aan ons siele gedoen het, toe ons met hom ontmoet het. Johannes 5 vers 1 en 2 sê, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, alleen deur die geloof kan ons salig word, deur die geloof geregverdig is, het ons vrede by God, deur ons Here Jesus Christus. Jesus alleen kan ons met God versoen, en deur Jesus vind ons vrede, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan. Want dit is genade om gered te wees, om te kan getuig, ek het Jesus as my verlosser saligmaker aangeneem, want ek het met hom ontmoet, ek het met hom persoonlik ontmoet. Dit is genade, die genade waarin ons staan, en ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. Maar die feit dat Jesus aan hulle verskyn het natuurlik ook gedien as bewys dat 'n onverganklike, 'n volmaakte en onsterflike liggaam ook ons deel as kinders van die Here, as heiliges sal word. Jesus het aan hulle verskyn met 'n onverganklike liggaam, met 'n volmaakte liggaam, 'n onsterflike liggaam. En dit is ook ons deel, volgens die woord van die Here. Onthou, ons is na die beeld en na die gelykenis van God en Christus geskape. God en Christus is gees, sê die woord, want Christus se opgestane liggaam het dit aan ons geopenbaar. Dit was 'n geestelike liggaam. Sy liggaam wat in die graf neergelê is, was geskend. Dit was 'n fisiese liggaam.
so geskend dat mense nie na hom kon kyk nie, dat hulle gesig vir hom weggedraai het en hulle gesig en hulle hande verberg het. Toe hy uit die dode opgestaan het, vriende, het hy 'n volmaakte liggaam sonder wonde gehad. Net die letsels van die spykers wat nog sigbaar was in sy hande en sy voete was daar. En daarom het hy dit vir die ongelowige Thomas gewys, sodat hy kon glo. Hy was volkome herstel van al sy wonde. Die letsels was daar, maar hy was volkome herstel in daardie tyd wat hy in die graf was. En net so sal ons verheerlikte liggaam wees wat ons na die dood sal ontvang. Ons sien die voorbeeld in die liggaam wat Christus ontvang het. Luister na hierdie skrif. Ek wil dit vir u lees, u moet aandagtig luister. 1 Korintiërs 15 vers 42 tot 49 spel dit uit. Daar staan geskryf: soos ook die opstanding van die dode. Daar word gesaai in verganklikheid. Daar word gesaai, dit is hierdie liggaam, in verganklikheid. Dit is 'n verganklike liggaam. Daar word opgewek in onverganklikheid. So ons kry 'n onverganklike liggaam. Daar word gesaai in oneer. Hierdie liggaam dien tot oneer baie keer vir die Here. Daar word opgewek in heerlikheid, 'n heerlike liggaam. Daar word gesaai in swakheid, 'n swak liggaam. Daar word opgewek in krag. 'n natuurlike liggaam word gesaai, 'n natuurlike liggaam, 'n fisiese liggaam. Daar is 'n natuurlike liggaam en daar is 'n geestelike liggaam. So is daar ook geskrywe: die eerste mens, Adam, dit verwys na Adam wat in die tuin was, die tuin van Eden was. Adam het 'n lewende siel geword. Die laaste Adam verwys na Jesus, 'n lewendmakende gees, hoofletters. Die geestelike ewenwel is nie eerste nie, maar die natuurlike was eers 'n natuurlike liggaam, daarna die geestelike. Ek en jy het eers 'n natuurlike liggaam en ontvang later 'n geestelike liggaam. Vers 47 sê die eerste mens was uit die aarde aards. Die tweede mens, verwys na Jesus, is die Here uit die hemel. Soos die aardse mens was, soos ook die aardse mense. En soos die hemelse mens is, verwys nou na Jesus, soos die hemelse mens is, soos ook die hemelse mense. So ons gaan dieselfde as Jesus lyk, ons gaan dieselfde liggaam as Jesus sê, die woord sê dit. Vers 49 sê, en soos ons die beeld van die aardse gedra het, so sal ons ook die beeld van die hemelse dra. Die beeld van Christus wees, na sy beeld en na sy gelykenis. En net so het Jesus aan die Emmausgangers in menslike gedaante verskyn, sonder enige sigbare wonde aan sy liggaam. Daarom het hulle hom nie herken nie. En daar aan die tafel, na die breking van die brood, het hy skielik uit hulle gesig verdwyn. Hy was een oomblik nog daar, en die volgende oomblik toe sy nie meer daar nie. Skrif praat duidelik daarvan, en hulle sê vir mekaar, was ons nie brandende, ons hart nie brandende in ons, toe hy met ons op die pad gepraat het, en vir ons die skrifte uitgelê het nie. Hy het ook aan sy disippels verskyn in die boventrek, my liewe vriende, terwyl die deur gesluit was, soos ons net gesien het, in die gees. Hy het met ander woorde deur die muur gekom, maar ook in die vlees, want hy het vir Thomas gesê, om sy vinger in die gate van sy hande, en sy vuis in die wond, die letsel van sy sy te druk. By geleentheid het Jesus vir sy disippels vis gebraai op die strand, nadat hulle aan wal gekom het. Hulle was besig om uit die see te kom, met vis wat hulle gevang het. En dan staan daar geskryf in Johannes 21 vers 1, na hierdie dinge het Jesus weer aan sy disippels verskyn by die see van Tiberias. En dan lees ek vir u vanaf vers 8, maar die ander disippels het met die skuitjie gekom en die net met die visse gesleep. Maar hulle was nie ver van die land nie, maar omtrent 200 el. En toe hulle geland het, sien hulle 'n kool vuur op die grond en vis daarop lê en brood. Interessant, terwyl hulle besig was om visse te vang, het Jesus
in sy verheerlikte liggaam vir hulle vis gebraai en vir hulle ook 'n roosterkoek gaar gemaak. Daar staan dit geskryf. En toe sê Jesus sê vir hulle, bring van die visse wat julle nou gevang het. En dan lees ek vir die vers 12 tot 14, Jesus sê vir hulle, kom eet. Hy het vir hulle kos gaar gemaak, en niemand van die disippels het gewaag om hom te vra, wie is u nie, omdat hulle wis dat dit die Here was. En Jesus het gekom en die brood geneem en dit aan hulle gegee en so ook die vis. Hier staan nie geskryf dat Jesus saam met hulle geëet het nie. Daar staan ook nie geskryf dat Jesus saam met die Emmausgangers die brood geëet het nie, maar hy het dit aan hulle bedien. En as ons sê Jesus het dit geëet, dan is dit maar ons menslike interpretasie. Maar dit was al die 3de keer staan hier geskryf dat Jesus aan sy disippels verskyn het nadat hy opgestaan het uit die dode. Nou vriende, ek wil net kortliks nog 'n paar interessante gedagtes of 'n paar interessante feite met u deel. Onthou, Jesus het ook sy volmaakte goddelikheid aan almal met wie hy kontak gehad het bewys. Sy volmaakte goddelikheid het hy aan almal bewys, want hy is God, maar hy het dit aan hulle bewys. Eerstens moet ons sien, daar was geen beperking aan sy bewegings en sy verskynings nie. Hy was deur niks en niemand beperk nie. Selfs nie 'n toegesluite deur het hom beperk nie. Selfs nie 'n ver afstand wat hy saam met die Emmausgangers geloop het hom beperk nie. Nêrens kon Jesus beperk word nie, want hy was Gees. Jesus het oral beweeg, en soos ons reeds gesien het, het hy aan verskillende mense verskyn in die tuin van Getsemane, op die pad saam met die Emmausgangers, en toe later ook uit hulle midde verdwyn, soos ons gesien het, terwyl hy die brood gebreek het, verdwyn hy skielik. Ek wil ook aanvaar, dat terwyl hy aan sy disippels verskyn het, het hy weer skielik verdwyn. Aan die disippels in die boventrek, agter geslote deure, soos 'n gees, op bonatuurlike, goddelike manier, verskyn hy aan hulle almal. Ek wil glo, dat almal sy goddelikheid tasbaar ervaar het. Hulle tasbaar ervaar, dat dit 'n bonatuurlike wese is, wat in hulle midde is. Dis die Here Jesus, wat ons aanbid. Hy is volkome God. Hy sê dit self in Johannes 10 vers 30, ek en die Vader is een. Maar hy het ook op bonatuurlike wyse die Heilige Gees aan sy disippels geskenk op Pinksterdag, voor Pinksterdag. Voor Pinksterdag, net voor sy hemelvaart, het hy die Heilige Gees aan sy disippels geskenk. Johannes 20, hulle was die eerste dus wat met die Heilige Gees vervul is. Johannes 20 vers 21 en 22 sê dit, Jesus sê te weer vir hulle, vrede vir julle, toe hy weer aan hulle verskyn het, net voor sy hemelvaart. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Nou vriende, dit beteken nie, dat enige prediker nou op sy gehoor of sy gemeentelede kan blaas, en dan ontvang hulle die Heilige Gees nie. Ek wil sê, vriende, dit is 'n grove verdraaiing van die woord van die Here. Niemand kan op mense blaas en sê hulle ontvang die Heilige Gees. Dit is 'n misleiding van die Satan. Net Christus, omdat hy God is, kon op sy disippels blaas en hulle die Heilige Gees ontvang. Ek het self 'n video gesien, jare gelede, van Rodney Howard-Browne, hoe hy oor sy gehoor geblaas het, maar eers lek hy sy lippe af, en dit lyk of hy in 'n trans gaan. Dit lyk vir my half demonies. En dan blaas hy oor sy gehoor en val hulle om. En dit is sy manier van die Heilige Gees aan hulle gee. Ek wonder watter gees hulle regtig ontvang het. Luister mooi na Jesus se woorde in Johannes 14 vers 26. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle alles herinner. Hy sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Hier sê Jesus, die Vader sal aan hulle
die Heilige Gees stuur en in sy naam. In sy naam stuur hy die Heilige Gees en die Heilige Gees, wanneer hy gekom het, sal hy almal leer wie Jesus regtig was en is. Laastens sien ons, sy bediening word voltooi op die aarde en die belofte van die Heilige Gees het 'n groot verwagting by sy volgelinge geskep. Het vir almal gesê, julle sal die Heilige Gees ontvang op die regte tyd. Julle moet wag en bid en waak en gereed wees vir die koms van die Heilige Gees. Met Jesus se hemelvaart was sy disippels by hom en sy laaste woorde aan sy disippels was vir ons opgeteken in in Handeling 1 vers 8 en 9. Daar staan geskryf, baie bekende skrif, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, plaaslik, sowel as die hele Judea, en Samaria, dis die buitewyke, en tot aan die uiterste van die aarde, en nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Baie duidelik sien ons, Jesus het beloof dat hy moes eers terugkeer na sy Vader, en dan sal sy Vader in sy naam die Heilige Gees stuur. En wanneer die Heilige Gees kom, sal ons krag ontvang om God se getuies te wees. Vriende, dit moet jou en my begeerte wees. Dit moet ons gebed wees, dat die Here ons sal vervul met sy Heilige Gees, sodat ons die krag van die Heilige Gees sal ontvang om God se getuies te wees, om vir hom diensbaar en bruikbaar te wees, om waarlik heilig te lewe en te doen dit wat God sal en wil behaag. Ek hoop en vertrou dat hierdie boodskap vir elkeen van u baie spesiaal was. Mag ons in hierdie Pinkstertyd 'n verwagting hê om ook met die Heilige Gees vervul te word. Kom ons bid net saam. Here, ons wil baie dankie sê vir hierdie woord. Ons het gepraat oor wat Jesus in hierdie 40 dae na sy opstanding uit die dood en voor sy hemelvaart op aarde gedoen het, kan ons sê. Wat mense ervaar het toe hy aan hulle verskyn het. Dit was vir my kosbaar. Dankie Here, dat U dit vir ons laat opteken het, dit wat ons moes weet. Daar staan geskryf in een van die evangelies, en as alles wat Jesus gedoen het opgeteken sou wees, sou daar geen biblioteek wees wat al die boeke kon vat of hanteer nie. En daarom besef ons, Here, daar het dalk baie meer gebeur in daardie 40 dae, as wat ons vanmôre gepraat het. Maar dit wat ons met mekaar gedeel het, was kosbaar. Dankie vir daardie 40 dae, wat ook vir ons 'n nalatenskap gegee het. Ons aanbid U in Jesus se naam. Amen. Vriende, mag U die woord van die Here oordink en mag dit vir U 'n wonderlike dag wees en ook 'n wonderlike week en mag U uitsien na hemelvaart. Totsiens.